Sonja, goeie naand. Nee, daar is nie moeilikheid nie. Alles is al so bietjie laat. Ek is daar nog al bietjie wakker. Ons klim dan nie so vroeg in die bed nie. Ek vertrou dit gaan baie goed daar met jou. En ja, baie interessante vraag wat jy vir my vra. En weet jy wat, ek wil hier moet ook maar deur my oë na alles kyk en verstaan hoe ek het sien. En ek gaan my hart met jou deel. En met baie liefde en respek gaan ek vir jou die antwoorde gee wat op my hart gelees. En ons moet altyd besef en weet, dat ons moet kyk vleeslik na dit en ons moet kyk geestelik daarna. Dit is verskriklik belangrik na die een liggaam van Christus en natuurlik ook vleeslik na die perseel, die gebou waarheen ons gaan om die Here te aanbid en dien. Nou baie belangrik, ons moet kyk na Jesus Christus. Hy het op die einde van die dag, ek sê altyd vir mense, as die kerkie vir die Here belangrik was nie, het Paulus en Simon Petrus nie uitgegaan en kerke vir die Here gaan stig nie. Alraai, so die kerk is vir die Here verskriklik belangrik en jy moet verstaan, as jy kyk vandag na my, jy hoor hoe praat ek, hoe vermaan ek die kerke, hoe openbaar ek sekere foute wat hulle maak, en ek doen dit natuurlik met baie liefde en respek, want as ek op die kerk trap ek op die hoe kan ek sê, die een liggaam van Christus, so jy moet baie versigtig wees, die woord, ons moet bid vir mekaar, Efesiërs 6:18, en weet jy wat, die Here het vir my kom leer van die vier verskillende vlakke van Christenskap, die dieptes, mense wat diep is in gees, wat geestelik op 'n hoe kan ek sê, vleis eet in hulle geloof, en dan kry jy weer Christene wat absoluut melk drink in hulle geloof, wat alles in vlees kyk en nie in gees nie. Jy weet daai gelykenis van die saaier in Matteus 13, die vier verskillende aspekte van saad wat gesaai word, en hoe dit in die gees en die harte van mense val, en op paaie gesaai word, en tussen onkruid, en verstaan jy daai gelykenis, so baie belangrik, mens moet baie versigtig wees, hoe jy hierdie situasie hanteer. Ek ook, ek het in kerke groot geword, ek bedoel, my ma speel nou nog in die kerk, vanaf sy 13 jaar oud is, ons het in die NG kerk groot geword, en wat vir my altyd besondere voorreg was in die kerke, is die hele feit dat jy saam gesyn het, en wat jy saam sing, en die Here loof, eer en prys, maar ook, dis waar die gemeenskap van die heiliges bymekaar kom, en dit is veronderstel om mense te wees, wat die Heilige Gees ontvang het, en wat op die einde van die dag, mekaar bedien met hulle verskillende geestelike gawes, maar dit is baie belangrik, dat ons ook besef en weet, dat God sekere mense oprig, en seën met sy Heilige Gees en bemagtig met sy Heilige Gees om 'n sekere werk te doen. Dit is waar die leraars inkom die fivefold bediening, het ek die verstaan jy, wat jy kry apostels, jy kry evangeliste, jy kry profete, dan kry jy ook leraars in die kerk. En dit is wat vir my verskriklik belangrik is, dat wat as jy kyk na my vandag, luister baie mooi. Ek is beroep, ek is bemagtig, ek het gesag, autoriteit van God ontvang, ek het 'n bediening ontvang van die Here, roeping wat God my opgeroep het, en my bediening gaan nie net oor om mense te leer van sonde, om mense te leer van sondebelydenis en bevryding nie, maar ook gebruik die Here my baie kragtig om die kerke te vermaan, hulle attent te maak van die swakhede en foute wat in die kerk gemaak word, en het gaan nie net oor noodwendig dat ek kyk af op die kerk, of ek is geestelik hoogmoedig, of ek dink ek is beter as 'n kerk, of ek wil hulle gemeentelede afvat, of ek probeer toesaai of verdeeldheid saai in die kerkie. God gebruik my as 'n bytel, juis, en dis deel van my bediening, om juis te praat, omdat ek lief is vir mense, omdat ek lief is vir ons geloof, en ons besef hoe belangrik is die kerke, want dis waar die gemeenskap van die heiliges by mekaar kom, en as hulle foute maak, moet ek op die einde van die dag praat, of mense luister of nie, dis waar God my gebruik, en dis hoekom ek ook baie onpopulair is, en ja, wat mense my sien, dat ek eintlik wil half oordeel, maar vir my op die einde van die dag, as ek byvoorbeeld die kerk aanspreek oor die konserte wat hulle in die kerke, of hulle maak 'n disco of 'n staatsteater van God se kerk, of hulle maak 'n besigheid of 'n
hoe kan ek sê, hulle maak van God sy huis 'n rowersnes. As ek op die einde van die dag daai leerstellings maak soos God het vir my gee, my voorbereidings, alles sien die Here en ek stuur daai leerstellings uit, dan, as ek die Here verheerlik deur my geloof en gehoorsaamheid, sal ek niks anders as 'n skynheilige wees as ek, kom ek sê, in die week stuur ek daai leerstellings uit, en weet jy wat, Sondag sit ek in daai einste kerk wat dit verkeerd doen nie. Verstaan jy, dit is nie hoe dit werk nie, want in my geval is ek fisies opgeroep vir 'n sekere werk en taak waarvoor die Here my geroep het. Verstaan jy, waar in jou geval het jy wel die Heilige Gees ontvang, jy is in volle suiwerheid en heiligheid voor die Here, maar hier waar ek nou met jou praat, het jy nog nie 'n direkte roeping van die Here af ontvang nie. So dit is absoluut ongevraagd van my om namens jou te besluit, nou sit jy in 'n kerk of jy gaan uit 'n kerk uit, ek het nie daai gesag, daai autoriteit nie, ek voel persoonlik, dit is die reg van my om enige persoon hier buite aan te beveel om uit 'n kerk uit te beweeg, want op die einde van die dag, dink vir jouself, as elke lidmaat wat deel is van 'n kerk, of het nou die NG kerk is, of het deel van die Lewende Woord kerk, of die AGS kerk, of CRC, of wat ook al, as elke lidmaat hier buite besluit, nou stap ek uit die kerk uit, ek gaan nou maar by die huis sit, ek gaan niks doen, ek gaan my eie ding doen, hoe dink jy, wat gaan van die kerke word, wat gaan van ons geloof word, en dit waar gesag autoriteit uitkom, dit is waar God bemagtig ons, hy roep ons op vir 'n sekere taak en 'n rede, en partykeer ja, ek wil amper sê, partykeer gebruik die Here jou om die vuilwerk te doen, nou ek bedoel het met, asseblief, verstaan my punt mooi, daai vuilwerk beteken ek doen 'n onpopulêre werk, dat ek liewer te so sê, want dit wat ek praat, baie kerke, baie leraars, baie geestelike leiers, baie lidmate sal nie van my hou, omdat ek so radikaal is en die foute so uitwys nie. Verstaan jy, baie mense veral gaan kwaad raak vir my wat hoekom, want waar Satan die kerke geïnfiltreer het, dit is waar sy regte is, dit is waar hy mense mislei en verlei en hulle geestelik blind en doof maak en waar die, hoe kan ek sê, waar die woord doodgepreek, doodgepraat word en waar ons geloof sy krag verloor het. Natuurlik as die gees van die gees van die Satan wat die kerke geïnfiltreer het op so 'n manier, natuurlik gaan hy absolute rebellie veroorsaak en opstand, woede en kwaad veroorsaak as mense soos ek byvoorbeeld kom en hulle aan hulle foute openbaar, soos konserte en kerke en soos, ag, daar word soveel foute in kerke gemaak, verstaan jy, dit wat ek probeer vir jou sê, God gebruik my as 'n buitel om 'n sekere werk te doen, maar jy is nie die eerste persoon wat my hierdie vraag vra nie, ek het nou die dag met die huisgesin ook gewerk, wat van my dieselfde vraag gevra, te sê ek vir hulle, weet jy wat, as die kerk nie vir God belangrik is nie, sou Paulus en Petrus nie kerke gaan stig het vir die Here nie, verstaan jy, so dit is baie belangrik, dat ons besef en weet, of jy nou kerk by die huis het, wat jy selgroep by die huis het, en of jy nou 'n kerk is, weet jy wat, die samesyn is verskrikkelijk belangrik, waar 2 of 3 my na vergader, daar sal die Here wees, en waar 2 of 3 oor enige saak stem, so sal ons het van ons Hemelse Vader ontvang, maar die kerk is vir die Here belangrik, en ons moet ons gesinne, ons families, ons kinders, juist in die vrees van die Here, groot maak, verstaan jy, ja, dinge word nie 100% reg in die kerke gedoen, daar vind nie bevrydings plaas nie, daar word baie foute gemaak, en dis 'n kritieke fout aan die kant van die kerke, en dis hoekom ek God vertrou, dat hy het my gebruik om hierdie, ek wil amper sê hierdie ondankbare werk te doen, wat nie almal verstaan het nie, en jy kry baie kopskote vir dit wat jy openbaar, maar wie wat, dat dit op die einde van die dag vrug sal dra, dat hy saad in die gees in die harte sal val, nie net van christelike lidmate nie, maar ook van geestelike leier, die wat geroep is en selfs die wat nie geroep is nie, maar ek maak hulle attent, baie van hulle staan voor in die kerk, dan is hulle nie eers geroep deur God nie, God het hulle nie bemagtig nie, en dan bring hulle God se naam in oneer, en hulle verspreie halfhartige woord, verstaan jy, en hulle spreek wat die ore streel van die lidmate, en mense weet nie wat sondes is nie, dit word nie vir hulle geleer nie, en dit is waar die kritieke fout in die kerk is, so Satan het op so 'n manier ook die kerke geïnfiltreer, maar nie almal is skuldig nie, jy moet onthou, baie christene wat daar gaan sit op 'n Sondag, het werklik die Here lief, is lief vir die Here, hulle sit dan daar, terwyl ander mense jol en kuier en geld maak, en laat slaap, en nie oor nie, is hulle daan, dat hulle lief is vir die Here, en
weet jy wat, God het my geleer in my bediening om enige Christen kind van God te respekteer, of hy een drom slaan in die kerk, of hy geld inneem, of hy een video of een camera vasthou en afneem, of hy een prediker is, of hy een instrument speel, en of hy, ach, maak jy saaf wat die persoon in die kerk doen, die daai persoon, dit wat hy doen, doen hy tot lof en eer van die Here. En dis ook om baie mense dink, ek is die vijand van die kerk, of ek is die vijand van die Christendom, van die geloof, of van enige kerk. Ek is nie een vijand van niks en niemand, die weet wat, ek is net passievol in dit wat ek doen. Ek praat met soveel emosie, omdat ek weet hoe belangrijk die siele van mense is, en die foute wat die kerke maak is kritiek, en hulle besef nie met wat hulle dobbel nie. Maar weet wat, ek praat omdat ek lief is, omdat ek omgee, omdat ek gesaam, die gemeenskap van die Heilige Gees so belangrijk is vir jy, dat ons mekaar bystaan en help, as elkeen sy eie kop gaan volg, hoe gaan dinge hier buiten lyk, ons het mekaar nodig, jy verstaan vandag hoe voel het as mense vir jou bid, en as ons mekaar geestelik ondersteun en financieel mekaar bystaan, en dis hoe kom, jy moet onthou, as jy na my kyk, vat ek verantwoordelikheid, wat ons gaan rekenskap gee, Jakobus 3 vers 1, nie allemaal moet leermeester wil wees, want ons gaan anders te beoordeel word, so dit kom met groot verantwoordelikheid, as ek een halve waarheid versprei en verkondig, kan ek een struikelblok in jou leven wees, kan ek een struikelblok in enige persoonse leven hier buiten wees, en dit kan my op die einde van die dag my plek in die koninkryk van God kos, as ek mense afvallig maak en verder verstoot van die Here af, en dis ook wat vir jou sê, dit kom met massieve groot verantwoordelikheid, en dis ook om dit wat julle ontvang, as julle brief ontvang of een video soos vanoggend, wie daar oor gebid, en dis die opdrag van die Heer, dis wat God se seën is daar oor, hy het vir my die leiding gegee, voor ek het uitgestuur, daar word baie gebid daar oor, en dit is wat die Heer op my hart lê om uit te stuur, vir internationaal, reg oor die wereld hoor wat ek spreek, en dis ook om dis verskrikkelijk moeilik, dat van my, jy sal nooit van my hoor wat ek vir jou sê, nou bly jy die kerk uit en jy doen jou eie ding, jy is altyd goed, as jy saam hande vat en bid, soos jylle ook, soos jy saam met jou kinders bid, en miskien saam met die klomp vriendin en goed, maar weet jy wat, die kerke is baie belangrik, en weet jy, al sit jy daar, en jy word gebou met sang, en jy word gebou met die samesyn, en weet wat, jy is diensbaar en bruikbaar vir die Heer, as God vir jou die opdrag gee, en hy sê vir jou, spreek dit aan, kan jy opstaan as 'n gewone lidmaat, gewone kind van die Heer, jy kan na die predikant toe gaan, en jy kan hom vermaan en aanspreek, soos die woord sê, as jy probleem het met jou broer, praat met hom, as hy nie wil hoor nie, vat 2 of 3 getuie saam met hom, as hy nie wil hoor nie, vat hom na die gemeente toe, as hy nog steeds nie wil gehoor, die behandel hom as heiden, en dis ook om die riglyne van die woord is daar, en dis baie belangrik, as daar dinge is wat jou plaas, soos byvoorbeeld, kom ons sê, kinders raas in die kerk, en hardloop in die kerk rond, en trek jou aandag af, as die Heer het op jou hart lees, jy meer is geregtig om na die predikante te gaan, in sy privaatheid, en jou hart met hom te deel, en dan weet jy, jy bid daar oor, jy maak die Heere deel van, maar weet wat, jy is miskien nie al persoon, wat gepla word dier dit, wat sy concentratie, jy is daar om te groei, jy is daar om te luister, verstaan jy, dit is nie een crash nie, dit is nie een speelplek nie, dit is nie een circus nie, verstaan jy, die huis van die Heere is een heilige plek, en allemaal wat daar is, het opgeoffer om daar te wees, om een woord te ontvang, en die predikant, die leraar het verskrikkelijk baie werk ingesit, om die boodskap waarvoor hy gebid het, wat die Heere miskien op sy hart geleed, na die tafel toe te bring, so die oordeelstraf en vergelding, kom die Heere toe, kom die my toe nie, maar in my geval gebruik die Heere my, om foute uit te wys, en mense te vermaan en te waarskei, my medebroers en susters attent te maak, vertel jy, nou weet jy, as jy in jou kerk instap en hulle hou konserte daar binnen en besigheid en verstaan jy, kan jy opstaan en sê, maar weet jy wat, ek het gehoor wat Koert sê, hy het uit die Bybel gepraat, ek stem 100% saam met hom, my gees botsie daarmee nie, so weet jy wat, ek gaan spreek as die Heer vir my sê, spreek in die kerk, weet jy, deur die woord wat jy ontvang het van my af, wat die buitenganger is van jou kerk, kan God jou op die einde van die dag as een instrument gebruik, om die verskil in die gemeente te bring, om met jou leraar te gaan praat, en te sê, weet jy wat, ek praat met jou, ek praat met die kerkraad, ek stem nie saam hoe julle dinge doen nie, en weet jy wat, ek is nie om oor die woord van God te beklein nie, ek is nie die vir konfrontasie nie, ek sê vandag vir jou, ons is deel van die lichaam van Christus, en dit wat julle hier doen, die manier hoe julle dinge doen, stem ek nie saam nie, en
ek vermaan en waarskeer, want op die einde van die dag, as jy klaar met hulle gepraat het, is hulle bloed van jou hande af, en dit wat ek wil vanaf jou sê, dit vir my, die kerk is verskrikkelijk belangrijk, terwyl jy nog die fysische roeping, bediening, opgeroep is vir een sekere taak nie, weet jy wat, moet jy nederig en sagmoedig wees, bereid om voete te was, soos Jesus Christus, bereid om te dien, die minste te wees, en diensbaar en bruikbaar vir die Here te wees, en te spreek wat op jou gees, op jou hart lê, en een verskil te maak, soos die Here het op jou hart lê, maar die dag wanneer die Here jou fysisch oproep vir een bediening, en hy sê, nou is jy klaargewerk, nou ga jy vir my werk, ek gaan jou in daai kanale gebruik, moet jy sterk staan en getrou en gehoorsaam wees van dit, wat die Here jou opgeroep het. Ek sê dit met baie, baie liefde, respect, weet jy wat, ek is een, van my kant af, ek wil die een liggaam van Christus bou, ek wil hom nie afbreek nie, verstaan, ek wil mense nare trek aan die koninkryk van God, nie noodwendig verder verstoot nie, maar verstaan jy, dit kom met groot verantwoordelikheid, en as jy spreek, moet jy verantwoordelikheid vat vir dit wat jy spreek, dit gaan nie oor om te kyk hoeveel vriende jy kan maak, en hoeveel pet jy, hoeveel mense kan jy op die skouer tik, en jou loof en prys vir wie en wat jy is, en weet jy wat, daai kruis raak soms zwaar, en as jy jou kruis optel, jy gaan daai eiste kruis jou verpletter, en as God vir jou taak en opdrag gee, al is dit onpopulair, al is dit nie altyd makkelijk nie, weet jy jou, jy moet spreek, want op die einde van die dag wanneer daai predikant voor die Here staan en rekenskap gee, en sê, Here, ek het nie geweet, jy gaan, hy sê, nee, daar was 'n man, wat ek na jou toe gestuur het, jy het hom afgelag, hy was absoluut te nul op die kontrak in jylle oe, en weet wat dit wat hy gedoen het, hy het verniet gewerk, hy was nie een last vir enige een van jylle, maar ek het hom gebruik, om jou te vermaan en te waarskien, dit wat uit sy mond uit gekom het, het hy met die woord gestaaf en bevestig, en jou keuse was, om het soos wind, soos kaf in die wind te laat wegwaai, en dan gaan die predikant rekenskap gee, want dan was hy vir baie lidmate in sy kerk, een struikelblok gewees, hy het mense mislei verlei, hy het miskien die woord van God, die kracht van ons geloof afgewater en hy is die oorzaak omdat ander mense God met een halfhartige hart aanbid te dien, het nooit sonde blys gedoen, nooit bevryding ontvang nie, hy het nooit mense geleer wat sonde is nie, hoekom, dat hy bang was, hy verloor lidmate in die kerk, hy verloor finansiële ondersteuning en hy maak natuurlijk een kieling van die lewe, hy kry sy salaris, sy bonus, hy kry sy pensioene, so ja, hulle sal per tykje praat wat die wereld wil hoor, omdat hulle lewe daaruit maak, verstaan jy, en dis hoekom hierdie werk met soveel opofferings kom, wat ons, weet, ons is bereid om sonder finansies te kan werk, sonder salaris, ons is bereid om in gevangeniskap by die huise vastgevang te word, en getrou en gehoorsaam ons vryheid, alles op te offer, vir die woord wat ons spreek, en dis hoekom ons so gehaat word, dis hoekom Satan enige iets in sy vermoë sal doen, om ons te mislei en te verlei, en ons uit te lok, om dinge te sê en doen, wat nie krag dra nie, wat nie God se seën dra nie, dis hoekom ek het baie, baie lief vir die Here, ek het baie lief vir ons geloof, ek het baie lief vir die een liggaam van Christus, en ja, die woord sê, daar sê een wat goed is, dis die Vader wat in die hemel is, maar ons werk is om te bou, ons werk is om dinge beter te maak, om dinge te herstel, om God te vertrou, dat die kracht van die Heilige Gees, dat God sal genees en gezond maak, verandering bring, en hoe kan ek sê, herstel bring, verstaan jy? Dit is waarvoor ek God vertrou, maar hy korte spreekbuis, hy korte instrument waardeer hy sy werk doen, en dis waar getrou het en gehoorsaamheid kom, jy praat, draai om en loop, dis God wat die rest doen, verstaan, jy plan die saad, jy versprei het, so versprei dit vir hordes, duisende mense wat dageliks na my woord ontvang op Facebook en WhatsApp, Telegram, YouTube, en weet jy wat, hy mense vir hy saad, en God se gees, werk in hulle gees in hulle harte, en weet jy wat, morgens in hulle kerk stap, en hulle sien daar word discos gehou, en geld gemaak, en is een roversnes op die volgende, kan hulle inspreek en sê, weet jy wat, ek bots teen dit, en dis die rede hoekom ek bots, ek stem nie saam daarmee nie, en dis hoe God ons allemaal oprig, om een verskil te maak, nie om verdeeldheid en twist te saai nie, maar mense attent te maak van die swakheid en foute, en dis hoekom, ek is nie, ek, God het my nie een stok in die hand gee, om enige kerk te sla nie, my werk is om te praat of mense luister of nie, en verstaan my punt, en dit is nie altyd een populaire werk nie, dit verstaan, jy praat dinge wat mense nie wil hoor nie, mense wil God ewe halfhartig gaan bid en dien, en met een halfhartige hart,
En dan verloor ons geloof krag. Verstaan jy, in die absolute gesag, autoriteit wat veronderstel is, die absolute eerbiedige vrees, liefde en respect wat daar moet wees vir ons geloof, vir ons God en vir dit wat Jesus Christus vir ons kom. Dis hoekom mense later nie meer bang is vir God, die hulle lewe of God in die Bybel nie bestaan nie, wat niemand leer hulle wat sonde is nie. En dit wat ek wil vandaar vir jou sê, ek het baie lang gepraat nou, ek probeer net aan jou verduidelik, dat ek hier die gesag, autoriteit het, of vir enige lidmaat, of vir enige Christen te besluit, jy gaan nou kerk toe, of jy slaap laat, of jy doen jou eie ding nie, dit is nie in my hande nie, ok, wat ek wel vir jou sê, is hoe God my oproep, en waarvoor hy my gebruik, en ek kan nie op die einde van die dag in die kerk gaan sit, wat ek juist vermaan en waarskie, dan sit hulle en doen die dinge waarvoor ek vermaan en waarskie, en ek hou een blinde oog, en ek maak of dit nie bestaan nie, want dit maak my deel van die probleem, en die roeping en die bediening, waarvoor God my opgeroep het, maar in jou geval, is jy geseën met die Heilige Gees, jy is in volle suiwerheid en heiligheid voor die Here, en weet jy wat, jy is dienbaar en bruikbaar vir die werk van God, maar die kerk is nog steeds belangrik, maar God kan jou kragte gebruik om ook swakke en foute daaruit te wys, maar ook te bou en te ondersteun, en dit te besef en weet, dis waar die gemeenskap van die heiliges bymekaar kom, nie net vleeslike gebou nie, maar ook geestelik die kerk van Jesus Christus, en dat die leraar, dominee of pastoor, dat hy gaan verantwoordelikheid vat, en dis hoekom ons moet praat, nie dink ons is beter nie, maar dat ons diensbaar en bruikbaar en voor ons praat en optree, natuurlijk die opdragte van die Here afkry. So ja, my raad vandag aan jou is om vast te staan in jou kerk, want deur dit te doen, maak jy jou kinders God vrees en groot, met absolute respect vir die Here. Hulle kinders leer, hulle kleinkinders, jou kleinkinders leer om by 'n kerk, om deel te wees van 'n kerk. Alright, ons is onperfekte mense, maar wat 'n perfekte God aanbid en dien, en jy is diensbaar en bruikbaar, jy is reg om jou woord te spreek, en ja, as jy praat oor 'n probleem, en het kom hier reg, jy is meer as geregtig om te sê, weet jy wat, ek kan nie goedkeer wat in hierdie kerk gebeur nie, ek voel ongemaklik, ek is daar om gelukkig, ek pas nie meer daarin nie, dan is jy meer as geregtig om vir jou ietsie anders te soek, waar jy meer kalmte en rustigheid en respect sien, en waar die werk van die Here goed en reg gedoen word, maar jy moet jouself deur die Heilige Gees laat lei, en doen wat die Here vir jou op die einde van die dag sê, maar ja, van my kant af, ek sal mense eerder na die kerk toe wil lei, en vir hulle leer om bymekaar te kom, mekaar te versterk, wat ek bedoel, as 'n satanis in jou dorp, die Here wil ontmoet, waar gaan hy heen gaan, hy gaan nie na jou huis toe gaan nie, want hy weet nie of jy 'n Christen is of nie, hy gaan na 'n kerk toe gaan, enige persoon wat verlore, wat vanavond wil selfmoord pleeg, as hy die Here wil gaan opsoek, of vergifnis vra, waar gaan hy heen, hy gaan nie na jou straatadres toe gaan nie, want hy weet nie wat jou nommer is, en wat, of jy 'n Christen is, weet jy waar gaan hy, hy gaan na 'n kerk toe, en dit wat belangrik is, as elke persoon net maak wat hy wil hier buite, gaan ons geloof, ons kerke vertrap, ons geloof gaan uit mekaar uitgeruk word, en ja, die Satan gaan kapitaliseer op, so ja, ek sal altyd te voorstander wees om te sê, bly in jou kerk, ondersteun jou kerk, praat as die Here dit op jou hart lê, en wees die minste nederig saammoedig soos Jesus, maar steek jou hand op, en sê vir die Here, ek is bereid om te praat, as jy op my hart lê, en as ding in jou plaas, jy meer as geregtig, om natuurlijk jou hart te deel, skies, ek het nou baie lang gepraat, maar weet jy wat, dit is wat op my hart gelê word, en mag God hierdie woord, hierdie saad seën, en ek het baie rustigheid in my gees, in my hart, vir dit wat ek op die tafel vir jou sit, so volg net jou gees in jou hart, en maak jou besluit, as jy vir my vraag vandag, Koet, maar wat doen jy? Ek, op 'n Sondag, is my dag van die Here, en ek luister na 'n man, oom Angus Baggin, baie lief is sy preke, hy is 'n evangelis, en ek luister na sy preke, ek kan baie van my werk in hom sien, en hy is geesvervuld, hy is geroep deur die Here, hy het gesag autoriteit as 'n evangelis, ek werk miskien in bietjie baie diepere kanale as wat hy werk, maar weet jy wat, ek geniet sy preke, en dis hoekom ek kan nie in kerke ingaan, wat ek juist vermaan en waarskie, daar's baie min kerke,
wat bevrydings doen, soos wat jy nou deurgaan en bevry, wat mense nie net sondebleis doen nie, maar ook bevry ontvang, wat mense geleer word wat sondes is, en geleer word, moenie besigheid in Godse kerk doen nie, moenie besigheid op 'n Sondag doen nie, moenie, verstaan my punt mooi, en dis hoekom, weet jy wat, op die oomblik hier waar ek vandag met jou praat, omdat ek self in 'n bediening staan, en dat my bediening meer geestelik is, wat het vleeslik is, gebruik die Here my om die kerke te vermaan, nie om hulle te verdeel nie, nie om te dink ek is beter as hulle nie, maar om hulle attent te maak van die swakhede en foute wat gemaak word, en dis hoekom jy sal my nooit in 'n kerk sien, wat ek vermaan 'n waartjie, en dan hou ek 'n blinde oog, ek maak of ek het nie sien nie, so dat ek nie daar sit, en hulle foute kan goedkeer en goed praat. Ek is nie die kerkse vijand nie, maar ja, ek doen 'n baie, baie onpopulaire werk, en die vijand haat my daarvoor, verstaan jy, en dis hoekom, dis maar deel van die kruis wat ek dra, en God word op die einde van die dag daardeur verheerlik. As ek hoop ek en vertrou, dat jy die boodskap ontvang het van dit wat ek nou vir jou gegee het, en volg jou gees in jou hart, en luister na die stem van die Here, en verstaan ook, dat daar's 'n verskil, dit klink snaaks, daar's 'n verskil tussen iemand wat geroep is vir 'n sekere doel en taak vir die Here, wat bemagtig is vir 'n sekere doel en taak van die Here, en dit wat jy spreek, moet jy dan kan vasstaan op, verstaan jy, soos jy oordeel, so sal jy geoordeel word, soos ek die woord versprei en verkondig, so sal ek ook eendag rekenskap daarvoor, want jy kan nie sekere goed preek vir die Here wat die Here op jou hart, en dan aan die ander kant hou jy blinde oog, en jy gaan sit daar, en jy is deel van die probleem nie, verstaan jy wat ek probeer vir jou sê, so jy moet jou gees in jou hart, jy het nou gehoor wat ek sê vanavond, nee, volg jou gees in jou hart, volg, op die einde van die dag is daar groot verskil tussen 'n gewone Christen wat elke dag gaan werk vir 'n salaris, op die einde van die dag gaan jy Saterdag of Sondag na jou kerk toe om die Here te aanbid en dien en ook die werk van die Here te ondersteun, want deur dit te doen word weeshuise aangeraak en ouer huise aangeraak en weduwees word bygestaan gehelp, weeskinders, selfs armes en die kerk word geondersteun, want of 'n mens dit nou wil hoor of nie, 'n mens het finansiële ondersteuning ook nodig en die kapasiteit van mense wat saam met jou bid om hierdie werk van die Here te kan doen en vooruitgang te en mense nader te trek na die Here toe. Dis hoekom dit belangrik is dat ons by 'n kerk aansluit. Verstaan jy, dit is my werk, dit waarvoor God my opgeroep het en daar sit 'n groot verskil, as die Here jou oproep vir 'n sekere doel en taak, en wanneer jy 'n gewone Christen is, wat kerk toe gaan, jou werk doen, en 'n huisgesin aan die gang hou, en dis hoekom, soos jy goed is in wat jy doen, so is ek byvoorbeeld goed in wat ek vir die Here doen, en so moet 'n predikant en 'n leraar gaan ook rekenskap gee vir die manier hoe hy in die naam van die Here gepraat en opgetree, of hy geroep is of nie geroep is nie, dis hoekom ons moet praat, dis hoekom ek ferm is, want deur die woorde wat ek spreek kan het hom ook tot inkeer bring, want ons moet nooit die Heilige Gees bedroef maak, ons moet nooit die werke van die Heilige Gees teenstaan nie, verstaan, ons moet die Here absoluut vertrou, dat ons plant die saad, en dat hy die kunstbis in die water gooi en die lande natuurlijk sal inoes as die saad ryp is. Ek hoop en vertrou dat jy jou antwoord gekry het wat jy gesoek het en gaan bid daaroor en vat het dan van daar af en ons vat saam verantwoordelikheid. Ons weet, God is gees, ons moet God in gees en waarheid aanbid en dien, jy is 100% reg, ons is deel van die een liggaam van Christus, maar by God gaan alles oor liefde, oor genade, oor barmhartigheid, oor tweede kanse, oor same syn, selfs Jesus Christus het nie eers alleen beweeg nie, hy 12 disciples gehad, wat saam met hom die pad gestap het, en dis ook wil vir jou sê, dat om 'n Christen te wees, is jy one man show, ons is deel van die een liggaam van Christus, maar die Here gebruik ons allemaal op 'n spesifieke manier, as hy vir alles hy jou opsloep vir 'n sekere doel en bediening, soos hy my opgeroep het in 2013, tot vandag toe, en dit wat ek doen, en dis wat vir jou sê, tot die Here vir jou die gesag en tot die tyd, of 'n bediening gee, wat hy vir jou sê, dit gaan jy vir my doen, en dit gaan jou soms bietjie onpopulair maak, bly waar jy is, en wees diensbaar en bruikbaar vir die Here, en laat hy woord versprei en verkondig, en die dag wanneer die Here vir jou sê spreek, kan jy dit wat jy ervaar en beleef, die getuienis wat jy het om te lewer, na jou predikant toe bring, na sy kerkraad toe bring, jy kan praat as dinge pla in die kerk, soos kinders wat skree, en hou, daar is ons moederskamer, dis nie 'n sirkus nie, dis 'n plek van gebed, is 'n heilige plek, jy kan praat as die Here op jou hart lê, so ja, gaan daarna toe met die doel, om 'n verskil te maak, nie te breek nie, nie te verstoot nie, maar bouers te wees
en mense nader te trek aan die Here en 'n positiewe verskil. Dis my raad vandag aan jou. En mag die Here hierdie woord seën en ek glo en vertrou dat jy jou antwoorde kry. Dis so 'n fyn lyn en dis hoekom ek die Here absoluut vertrou wat dit wat deur my mond nou gespreek het, dat hy daai woorde sal seën, laat dit regtig impak in jou gees en jou siel sal vind. Baie baie sterkte daar Sonja, jy moet 'n baie mooi aand hê en 'n seën vir jou en groete daar en vir almal wat ons ken en net baie dankie vir jou liefde en vir jou ondersteuning. Dit gaan oor wat in die hart aangaan en die absolute positiewe verskil wat jy ook maak. Laat die Here in jou gees en jou hart werk en mag sy perfekte wil in alles geskied. Shalom, vrede, lekker slaap. Ons praat weer, hoor, groetnis. Bye bye.